heilige geliefdes in die onveranderlijke naam van ons koning Jesus. Ek wil vanmorgen van die geleentheid gebruik maak om ons bedroefde familie, elke broer, elke sister, elke jong dogter, elke jong seun, selfs ons kindermaatjies begroet in die onveranderlijke naam van koning Jesus. Die naam dierbaars wat ons vanmorgen hier by mekaar het om die eer en die lof aan die Here te kan gee vir 'n vrou wat die Here gedien het. Ons het die hele week al gehoor dat die woord van die Here sê 'n vrou wat die Here vrees moet geëer word. En ons kan vanmôre die eer, die lof en die aanbidding aan die Here gee omdat ons vanmôre haar kan celebrate, want sy het die Here gedien. Sy het nie gestroom om die naam van die Here groot te maak nie. Hierbaar is ons aan vanoggend op ons bene staan, want ons is mos vanoggend baie bly. Jesus het ons opgewek. Ja, dit kon vir ons almal so anders gewees het vanoggend. Ons kon elke nog geleen slaap het, want my been kan nou nie meer beweeg nie. Ek kan nie meer sien nie. Maar dierbaar is ons vanoggend in die huis van die Here om die naam van die Here te kan groot maak. So ons moet opstaan en die naam van die Here groot maak. Kom ons staan almal op ons bene en ons gaan 'n lieflike koortjie sing tot ere aan die Here. We bless your name, oh mighty God. We bless Oh,
heerlik is die naam. Ons buig ons voor U, Heer Jahwe. Ons buig ons voor U, Heer Jahwe. Geen ander naam nie, Jahwe. Dankie, Jahwe, dankie. Halleluja. Hy is nog die sel. De Jesus. Hallelujah.
is my crown. Halleluja. Yeah!
Waar is ek kan saam met die koordigters kan sy genade is geneem. Want dit is sy genade wat my het, wat ek vandag is. God, ek het nie hierdie lewe geleef, maar ek eer die Here, toe hy op my weg langs kom, toe hy my siel red, toe gee hy vir my hierdie genade, wat vir my genoeg is, en ek kan van nou al die eer, die lof en die aanbidding aan die Here gee vir sy genade. Jy weet, ek vanoggend dat ek wakker skrik, toe is die koortjie so op my hart, en ek sal leen, dink toe nou so, en ek dink by myself, jylle, joh ma, ek het my oor oopgemaak, vanoggend, en ek kon my oplig, en ek kon uit my bed niet opstaan, ek kon vir myself sê, wacht, ek moet my nou aantrek, ek moet my nou was, ek kan begrafenis doen, hoe groot is die genade van die Here. Ons is hier naartoe gekom, elkeen van ons het ons verskillende rigtings, en wat ook al ons gereed, ons het geloop, sommige van ons het gereed, sommige van ons het taxi gereed, maar wat is dis genade, wat ons vanmorgen hier is, genade van die Here wat met ons was, ons het is onverdiende genade, my sister, onverdiend, because ons het niks gedoen, om hierdie genade van Jesus te beërwe nie, maar hy het op die kruis van Golgotha gaan sterf, terwille van ons oortreding, terwille van ons ongeregtigheid, het hy gekyk en het gesien, my kinders gaan ten gronde, my kinders is besig om deur mekaar te raak, kom ek skenk vir hulle die genade, vir hulle die genade kan hy, en vanmorgen hier kan wees, om te kan kom luister, wat wil die Here hê, wat ons moet doen, om die ewige lewe te beërwe. Ek hou van die ding wat ek altyd sê, my God skep 'n geleentheid, my God skep 'n geleentheid. Ons sal nou dink, ons het gekom vir 'n begrafenis, ons sal nou dink, ons het gekom vir 'n celebration, maar my God, hy skep 'n geleentheid. Halleluja! Hy skep 'n geleentheid vir elkeen van ons vanoggend. Om te kom luister, wat is daar wat ek nou nog moet bysit, dit wat ek doen, wat is daar wat ek nog moet afhaal en bysit, en bykie net voor een kan sit en sê, Jesus, hou daai, laat ek net bykie eers hier in die teenwoordigheid van die Here, dit is die genade van die Here, wat ons vir oggend die het, kom ons om nog een koorkie tot hier aan die Here. Dan sing ons te saam, tot die Here. Yeah.
Jesus. Die koortjie sê, ek het die bemindje. Maar nou, min ek meer. Kom sal ek nou meer min. Ons allemaal dierbares het in groot, in kerkelike huise groot geraak. Want ons maans het ons gevat aan die hand. Sondagskool toe gevat aan die hand. Kerk toe, niemand bly by die huisie. So ons het die Here bemind daai tyd. Maar ons min om nou meer. Want hy het een werkelijkheid in my leven kom word. Want hy het ek nie verstaan nie. Ek het my keer toegegaan, omdat my ma my keer toegevat het. Maar toe ek die Here een kans in my leven geef, toe verstaan ek wat het is om Jesus te bemin. Ons moet vir oggend besef dat die Here is ons herder. Die woord van die Here sê in Psalm 23, hy is my herder. Niks sal my ontbreek nie. Hy laat my neerle in groen by velde. Halleluja. Maar waters waar rust is. Maar dierbaar is, om Jesus as jou herder te het, moet jy hom ons ken. Ja. Want jy kan ons nog nie iemand het, wat jy nie ken. Jy kan nie iemand noem jou herder, wat jy nie ken. So as jy Heere die Heere ken, dan kan jy vir jouself sê, die Heere is my herder. Halleluja. Niks sal my ontbreek. Ons gaan geleentheid gee vir een dierbare. Wat net, want ons het die baie tyd het, wat net vir ons kortliks gaan een bemoediging kom, Jesus te Claudette, en die Heere gaan ons sien, en daarna gaan ons oorgee aan die woord van die Heere, want ons het ons nog kerk toe gaan, en ons moet nog daar die naam van die Heere in Jerusalem, haal ons te donker, in Jerusalem, haal ons te donker, in Jerusalem. Elke pastoor, ek begroet elke leier, ek begroet elke mama, elke een wat my stem kan hoor, ek begroet die familie, en daar die onveranderlijke naam van ons koning Jesus Christus, is vanmorgen vir my een goddelike voorrecht, om in hier die atmosfeer, weet jy, ek is in over die atmosfeer, waarin ek staan, dit gaan nie vir oggend oor, omdat dit aan Erna's begrafenis is nie, maar dit gaan oor die atmosfeer, wat die Heere geskep het, om my hier te het, en ek het gevoel, omdat ek deel uitmaak van hier die atmosfeer, wat ek kon vir oggend by een ander plek, by een ander situasie gewees het, maar die Heere, Heere, het geweer uitskip vir ons, die atmosfeer. Dankie, Heere. Dan besef ek, die woord van die Heere sê, en die vrou sê, dat ek sal probeer, as ek hoor, ek het gehoor, hy gaan hier verby, en verlang, lei ek aan hier die kwaal, maar ek het alles probeer vir hier die kwaal, en dan wanneer die atmosfeer van die Heere hier verby gaan, dan sê vir die Heere, ek maak die bekende van my situasie, waarin ek is, want hy skip aan Evelyn die atmosfeer, en sou dit wees met die sterfte van aan Erna, maar daar is een powerful atmosfeer van die Heere. Yes, Lord, yes, Lord. Ek weet nie hoe het ons elke een gekom van ons huise afie. Daak het die kind nie gister aan huis toegekom nie. Daak is die kind op een plek waar ma nie wil het die kind moet wees nie. Maar, toe Zacharias hoor, hy kom hier voorbij. Zacharias het alles gehad, wat hy kon het op hier die aarde. Maar hy sê, ek hoor, hy kom hier voorbij. Hy klim in een woude vyeboom, die Heere het voorbij gehoor.
is al wat ek van die Here vanoggend vra, soos die Gees gevra het, wil u nie na my huis toe kom nie. Halleluja. Wil u nie na my huis toe kom nie. Want ek kan nie die situasie aan u wil van my huis verander nie. Ek het die geld, ek het al die tools, ek het al die resources, maar ek kan nie die situasie van my huis verander nie. Want die geld wat ek het, kan ek nie die situasie aan my huis verander nie. As hy vanoggend verby kom, het hy nie verby gekom vir oom Bane hulle nie, maar vanoggend vir my verby gekom. En toe sy gees sitte, toe kyk die Here Jesus op na die boom en sê vir hom, omdat die Here sy hart geken het, die hy sy gees, kom af van die boom af. So, en wat vanoggend vir iemand sê, kom af van die eie gedagtes aan Jesus naam. Kom af van die eie beplanninge af, dis Lord. Kom af van die eie raad af. Kom af van wat die mense vir jy sê, wat jy moet doen. Kom af van die boom af. Waarin jy sit vir oggend. Maar laat hy saam met jy na jy huis toe gaan. En my ma dat beide wat gevra het, hoe kan hy by een tollenaar sy huis gaan sitten? Dat beide wat vir oggend gaan vra, sy was by die begrafenis gewees, hoe kan die Here na haar huis toe gaan? Oma en Martie, die Here het na my huis toe gaan. Jesus. En wanneer hy na vandag na die huis toe kom, laat hulle praat soos wat hulle praat. Zacchaeus het een antwoord gekry. En vanochtend by die begrafenis is het die Here wat hy geroep het vir die antwoord vanochtend. Hy sê vir Zacchaeus, gaan gee die mense sy geld, gaan Zacchaeus sê gaan 4 dubbel, 3 dubbel vir hulle teruggee. Ja, wat ek vanochtend vir u wil sê is, spreek vry. Spreek vanochtend vry. U het die geld om vir hulle dubbeldrag te betaal. U is die Zacchaeus, maar ek bosje, ek moes vry spreek. Ek moes die tonge vry spreek. Ek moes vry spreek, because why? As hy in my huis kom woon, my huis is my lewe. Dit moet overgifnis in my lewe is. Halleluja. Maak klaar met jou onvergifnis gesindheid. Spreek vry en verkoop dit. En hy sê vir Zacchaeus, en dan kom jy achter my aan. Want ek wil vandag in jou huis wees. Kijk na die Here vanoggend, my ma. My baas, kijk na die Here vanoggend. Daar wil hy jy wil afhaal van die wolde van jou boom af. Dit gaan wold in die lewe. Maar klim vanmorgen af. En verkoop dit wat nie in die lewe van toepassing is. Dan sal jy sien wat die Here in die huis is. En laat die familie nog praat. Hulle sal nog praat. Zacchaeus, sy vijande aan die willen, het vir jaren nog gepraat. Want hulle kon nie gloe, het alles afgelaat nie. Laat die vanoggend alles na. En kyk wat die Here kan doen en die Here sien. As ons nog vanmorgen Zacchaeus is, amen. As ons nog vanmorgen in een wilde vrye boom sit, help ons hier. Kom ons klim af. Kom ons klim af, dat die Here in ons kan woon. Ek like die gedachte wat Sister Claudette sê. Sy sê, die mens het gepraat. Gepraat, ja. Voor Zacchaeus, toe Zacchaeus in die boom was, toe praat die mense oor Zacchaeus. Maar ons weet nie wat die mense gesê het van Zacchaeus, hy het toe in die boom gesit het. Maar toe Zacchaeus afklim, en hy het een ontmoeting met die Here. Toe
Toe Sagias in die boom was. Toe jylle haai kreeg Sagias. Hy soek nou een ander mens. Hy jylle, hy steel nie meer nie. Ja. Hy doe nie meer mense in nie. Hy skuld niemand meer nie. Maar aan die begin het hulle ander tonge gehad. Kom ons klim af aan die boom. In Jesus naam. Dat die Here in ons leven kan woon. En die Here sê, kom ons sing nog een koorkie, dan gaan ek oorgee vir ons prediker wat vir oggend vir ons gaan kom bedien. Coming this way, Lord. Coming this way. Omgekom het nie, wat jou verhoed het, dat ek nie gewees het nie. As die
is en dat het was nie, maar is blote genade. Amen. Ek het niks bygevoeg nie, bygedra nie, tot my lewe vanmôre nie, tot even my spraak is God se genade, God se genade, my begroeting vanmôre. Halleluja. En hier die familie is in die wonderbare naam van ons koning Jesus. Ek begroet elke een wat hulle dinge een kan gesit het om vanmorgen hier die familie te kom ondersteun. Alhoewel ons op dinge het van onszelf. Jy het nie gekyk na jy probleme, jy situasies nie, maar jy het gekom. En ek dank die Here dat jy gekom het. God het ons, wil elkeen van ons ontmoet vandag. Dit gaan nie om die begrafenis, iemand het gebid hier. Dit gaan nie om die begrafenis nie, maar dit gaan om die teenwoordigheid van die Here. Dit gaan omdat God een afspraak het met een en elkeen van ons. My groot woord is vanmôre dat die woord van die Here sê in sy woord. Die geknakte riet sal hy nie verbreek nie. Die dowe lampe sal hy nie uitblus nie. Familie, wat moes hier die tyding aanvaar? En die hele kon dit nie verander. Ek dank die Here vir sy liefde vanmôre. U is wonderlik begroet. Als het die baie tyd nie, en ons moet dadelijk ook gaan aan die woord van die Here, wat hy vir ons nagelaat het, om ons te red uit ons skuile, en om ons gesond te maak. Terwyl ek met die woord hier die hele week gaan, en hoe nader na vandag toe, na gister toe, word die woord deel van my lewe. En ek besit dat hierdie woord dring deur my lewe. En die Here sê vir my, die Heilige Gees, hierdie woord is nie vir hulle wat hierdie sterfstuk gekry het nie. God sê, omdat God ons ken, ons lewens is oop en bloot voor die Here. Dat is niks verborgen by die Here nie. Soos ons uit ons huise uitgegaan het tot vanoggend, elke een, weet God wat ons dra. En God het dit moontlik gemaak. Soos het vir sy gees moontlik gemaak het. Het die Here vir ons elke vanmôre moontlik gemaak om hier die woord te hoor vanmôre en te sê, Here, dit is hoe ek is. God wil ons moet erkenning gee en eerlik wees en nie voorgee nie, want hy ken ons. Maar God het die woord vanmôre, halleluja, ons dien een God wat vol van liefde is, vol van barmhartigheid, vol van ontferming is. Jesaja 40 is twee skrifte wat ek gaan lees in hierdie boek van Jesaja 40 vers 27. Dat is alreeds gebid oor die woord. Jesaja 40 vers 47. Die opskrif het my hart geroem. En toe, die eerspreker praat oor sy gees. Die Here het sy maniere, hoe dat hy ons wil verlos, hoe dat hy ons wil help. Die opskrif sê,
Laat Israël niet moedeloos worden. Laat Israël niet moedeloos wees nie. Waarom sê jy dan oor Jakob en spreek jy oor Israël? My weg is vir die Here verborgen en my reg gaan by my God verby. Dit is hoe ons baie kere redeneer. Weet jy dit dan nie? Of het jy dit nie? Of het jy dit nie gehoor nie? Waar die ewige God is, die Here, skipper van die eindes, van die aarde. Hy word nie moeg of mat nie. Daar is geen deurgronding van sy verstand nie, halleluja. Hy gee die vermoeide krag en vermenigvuldig sterkte vir die wat geen kragte het nie. Die jonges word moeg en mat en die jongmanne struikel self. Maar hoor wat sê die Here, vers 31, maar die wat op die Here wag, kry nuwe krag. Hulle vaar op met vleuels soos arende. Hulle hardloop en word nie moeg nie. Hulle wandel en word nie mat nie. Dis die woord van die Here. Die Oskar sê, laat Israël nie moedeloos word nie. Ons wat die nageslag is van Abraham. God het vanmorgen 'n afspraak met ons. U is hier by hierdie diens van een Erna. Maar u het gekom met moedeloosheid in die hart, soos een geels. En dank die Here vanmorgen dat sy woord gaan vanmorgen hier voorbij. Hy sê in jou situasie, in die omstandighede waar jy vanmorgen verkeer, as ek vanmorgen hier, hy sê, niks is verborgen by my nie. Ek is die skepper van hemel en aarde. Hy sê, hy gee die vermoeide krag en die vermenigvuldig sterkte. Hy gee krag aan hulle wat geen kragte het nie. Vertrou die Here vanmorgen, vertrou sy woord. Want hy staan wakker oor sy woord. En hy volbring sy woord in ons lewens. Hy wil vanmorgen dankie sê vir die Here wat hier die plan beraam het. En as ons hier uitgaan vandag, terug na ons verskillende huise, loop ons met die woord van die Here. Want soos die Here in sy gees sy lewe aangekom het, sê ek vanmorgen vir my, in my moedeloosheid, in my moedeloosheid, in my bedruktheid, in my klomp Frans, soms keer, ek dien die Here, maar hoekom moet ek weer die dinge gaan? Die dinge maak my moedeloos. My kinders, my familie, my bure in die werk, dit maak my moedeloos. Maar God sê vanmorgen, laat Israël nie moedeloos word nie. En dan kom ons aan Frans, die Here, baie Frans. Hoe laat jy hier die dinge aan my toe, Here? Maar hy sê in vers 29, hy gee die vermoeide krag en hy vermenigvuldig sterkte. En hy sê vers 31, die wat op die
sê hy vaar op met vleels, soos die van 'n arend. Wanneer die duivel gedank het, het jou tot niet gemaak. Tot niet. En soms kere, dan sal oore ook nog wat nou luister. Wat weet, wat het ek oor gekom? Daar is nog hulle wat die oor wat kyk. Of hulle wat gaan sy maak. Het julle gehoor wat het gebeur met haar? Of met hom? Het julle gehoor wat het met hy huwelik gebeur? Maar dan kom die Heer. Soos hy kom stil, kom staan by sy gees. Dan is die kenner van die harte. Hy is die toetser van die niere. Al is jou liefelik vanmorgen verbrokkel. Vertrou hom vanmorgen. Dat hy gaan kom stilstaan. By daar die huwelik. Hy sê, hy laat ons opstaan. Hy laat ons soos 'n arend opvaar. Al het die vanmorgen die hart geleeg. Al was die vanmorgen stikkende. Maar jy het het gevoel, ek moet maar na die begrafnis toe kom. Dat in anders een familie my kan sien, ek was daar. Alhoewel, dat die met my goed gaan nie. Maar God het vanmorgen vir u 'n boodskap. In jou moedeloosheid. In jou stikkendheid vanmorgen. Wat ook u vanmorgen deurmaak. Hy sê, hy gee die vermoeide krag. En hy vermenigvuldig sterkte. Hy gee kragte. Daar die trane. Daar is nog van ons wat gisteraand nie 'n oog toegemaak het nie. Deur die dinge wat ons deurmaak. Maar God sê vanmorgen, moenie moedeloos word. Hy is hier vanmorgen. Hy is dieselfde Here. Hy is dieselfde Here wat hy gedoen het aan Sagias. Hy is hier vanmorgen. Hy sê, ek bly hier waar hy sê, hier in vers 31, maar die wat op die Here wag, kry nuwe krag. Hulle vaar op met vleels, soos die van 'n arend. Hulle hardloop en word nie moeg nie. Hulle wandel en word nie mat nie. Want wanneer, ja, dit is vandag seer. Familie van aan Erna, kinders van aan Erna, ja, dit is, die Here weet van die dag. Die Here sien van daar die trane. Maar hy sê vanmorgen, hy sal julle gaan weer opstaan. Halleluja. Hy sê nuwe krag, nuwe sterkte. Hy sê wag, die wat op die Here wag, kry nuwe krag. Ons gaan verder. Hoofstuk in dieselfde Jesaja 41. Ons was by 40. 41. En ons lees van vers 8. Die Here is getrou. Die Here maak seker, ons kry die boodskap. Weer sê die opskrif hier, laat Israel sy verlossing verwag. Ek weet nie, maar God is getrou. En dan wil ek hier die woord lees, hier die twee opskrifte, die een kom en hy bind in die ander een in. Halleluja. Ek sê, Here, is daar wat ek doen, toe ek die tweede skrif lees, en ek lees die opskrif, ek sê, Here, wie is soos u? U het die mens lief, wat u gemaak het. Laat Israel sy verlossing verwag. Te dank van u af vandag. Te dank van my af.
vandag moet ek die Here gaan sien. Maar jy Israel, my knecht, vers 8, Jakob, wat ek uitverkies het, nageslag van Abraham, my vriend, jy wat ek gegryp het, van die eindes van die aarde, en van sy uithoeke geroep het, en ek het aan jou gesê, jy is my knecht, jou het ek uitverkies, en jou nie verwerp nie, wees nie bevrees nie, want ek is met jou, ek is jou God, ek ondersteun jou, en ek is jou God, ook ondersteun ek jou, ek versterk jou, ook help ek jou, ook ondersteun ek jou, met my reddende rechterhand. Vers 13, want ek die Here, is die Here self die maar wat met ons praat, want ek die Here jou God, gryp jou rechterhand aan, ek wat vir jou sê, wees nie bevrees nie, ek help jou, wees nie bevrees nie, wurmpie, Jakob, volke Israel, ek help jou, spreek die Here, en jou losser is die Heilige van Israel. Vers 18, jy sal hulle uitwaan, en die wind sal hulle wegneem, en die storm hulle verstrooi, maar jy sal juig in die Here jou, beroem op die Heilige van Israel. Mag die Here vanmorgen sy woord in ons hart te seën. Mag sy woord wat hy vir ons nagelaat het, ons deur hierdie tyd, waar ons in verskillende situasies ons bevind vanmorgen, mag die Here ons help. Dit was gebid, wie een oor het, laat hom hoor, wat die Gees van die Here sê. God het ons lief. En laat ons vandag verder gaan met hierdie diens. Soos hierdie diens gaan, ontmoeting met God, is ons leven nooit weer dieselfde nie. Die vrede wat nie daar was in ons harte nie, bring God vanmorgen, en hy bring die vrede in ons harte. En is al wat ons gaan sê, dankie Here, dat ek bevoorreg is, om die woord van u te hoor. Ek besef dat u my lief het. U sê, ek moet nie bevrees nie. In die omstandighede waar ek deurgaan, moet ek nie bevrees wees nie. Want u is met my. Mag die Here u sterk versterk. Mag die Here u dra in hierdie tyd waar u bevind. Familie van Erna, God staan wakker oor sy woord. Hy is dieselfde Here. Hy sê die water sal julle nie oorstroom. Die vuur sal julle nie skroom. Julle sal weer opstaan. Julle sal weer opstaan. Julle sal opvaar voor vrees. In Jesus naam. Die Here seën u. Sterkte verder van hierdie dag. Yeah.
Sê dankie dierbares vir die susters wat hierdie diens waargeneem het. So baie kere dan is die kerkraad mos oral. Maar ons sê dankie vir die susters dat hulle ook in hierdie plan is vandag. Omdat daar 'n groot moeder geval het, het ons gevra dat die susters hierdie diens moet waarneem. Nou dierbares, ons gaan nou af na Pinkster Protestante Kerk toe. Dit is in 28 Sangerstraat. U kan ons daar kry, dierbares, waar ons nou gaan uitgaan hierso. Ons sê dankie vir die suster wat die koortjie gelei het. Dit was wonderlik. Sê ook dankie vir die ene wat die woord bedien het, vir suster Larens. Maar ongelukkig moet ons nou klaar maak hierso by die huis. En dan gaan ons kerk toe, dierbares, want die tyd het ons nou ingehaal. Ons sal net vra dat die draers na vore toe moet kom, dat uit die huis uit gaan dra. Bromilda Kuy, Rina Crinall, Denise Pleitjes, Faith Welsh, Patricia Ferreira en Farida Blau. Dan gaan ons net hierdie diens afsluit, dierbares. En die seën gaan ons uit die kerk uitspreek, dierbares. Amen. Okay. Dierbares, die wat begrafnis toe gaan, na die gaat toe, daar gaan vervoer wees. Daar gaan 'n bus is daar by die kerk waar u kan inklim, dierbares, na die gaat toe. Kom ons sluit net ons oor, dierbares. Vader, Here, ons loof u, Here. Ons prys u vanmôre, Vader, omdat u so gedig is, Here. Here, dankie vir die genade, Here. Dankie vir die reisgenade, Vader. Vir elkeen wat hierna hierdie plek toe gekom het vanmôre, Vader, om aan Erna laaste respek te gee vanmôre, Vader. Here, dankie dat u die diens so mooi afgerond het, Here. Dankie, Here, dat u die spreker was by die woord, Here. Dankie vir elkeen vanmôre wat hulle harte oopgemaak het vir die woord, Here. Dankie, Here, vir elkeen wat geluister het na die woord, Here. Here, ons gaan nou verder na die graf toe, Here. Ons gaan verder na die kerk toe ook, Vader, Here, waar die woord verder gevat sal word, Here. Ons dank U, Here, vir die woord wat hier uitgegaan het vanmôre, Vader. Ons sê dit baie dankie, Here, met baie danksegging vanmôre. Amen en amen.
I wanted you for life, you and me in the wind. I never thought there'd come a time that our story would end. It's hard to understand, but I guess I'll have to try. It's not easy to say goodbye. For all the joy we shared, all that time we had to spend. If I had one wish, I'd want forever back again. To look into your eyes and hold you when you cry. It's not easy to say goodbye. I remember all those great times we had. So many memories, some good, some bad. Yes, and through it all, those memories will last forever. There's peace in where you are. Maybe all I need to know. And if I listen to my heart, I'll hear your laughter once more. And so I have to say, I'm just glad you came my way. It's not easy to say goodbye. I believe there will
be another angel around the throne tonight. Your love lives on inside of me, and I will hold on tight. It's not my place to question, only God knows why. I'm just jealous of the angels around the throne tonight. Always made my troubles feel so small, and you were always there to catch me when I'd fall. In a world where heroes come and go, well, God just took the only one I know. So I'll hold you as close as I can, longing for the day when I see your face again. But until then, God must need another angel around the throne tonight. Your love lives on inside of me, and I will hold on tight. It's not my place to question, only God knows why. I'm just jealous of the angels around the throne tonight, singing hallelujah, hallelujah, hallelujah. Mama, sweet mama, you've shed a tear.
song is worth a thanks.